Here, baie dankie dat ons hier kan wees vandag en dankie vir hierdie voorreg wat ons het om die naam groot te maak. Here, baie dankie dat ons kon lekker saam sing, u loof en prys. U ook eer as ons koning en ons vader. Here, dankie dat ons ook hierso kan sit in die week ook wat ons Kersfees gevier het en dankie dat ons kan leef in u genade. Here, dankie dat ons kan vandag hier wees en mekaar kan sien. Mede Christene mense wat lief is vir u. Here, baie dankie dat u ook vir ons reën gee hierso waar ons is. En Here, ons dink ook besonder vandag aan die dele in ons land wat nog nie reën gekry het nie. Dat u ook hulle sal seën met die wonderlike seën wat ons vandag ontvang het. Here, ons is ook vandag hier om in u teenwoordigheid te kom neerbuig en te kom hoor wat u vir ons wil sê vandag, wat u vir ons wil leer. En daarom vra ons Here dat u ons hart en ons gedagtes sal oopmaak. Here, dat ons sal verander ook van binnen af, dat die Heilige Gees met ons elkeen sal werk, en dat u woord ook vandag hier gepraat sal word. Here, dankie dat ons die voorreg het om as gelowiges hier by mekaar te kan kom. Dankie dat ons in 'n land is waar ons nog ook die voorreg het om het open en bloot te kan doen. Here, seën ons ook vanmôre met u liefde. Amen. Julle, dit is soos altyd my voorreg om hierso by julle te wees vanoggend. Is altyd lekker om julle te sien. En dit was hierdie week Kersfees gewees en dit was sommer net lekker. Sê gou vir my, ek het 'n bietjie gekyk, jou hand opsteek. Wie het 'n wonderlike Kersfees gehad? Dit was ons almal, nê. Nee, dit was wonderlik gewees. Nou sommer 'n lekker tyd van die jaar ook, nê. 'n pragtige tyd. Al die winkels is mos versier en alles is versier en is regtig net so mooi. Ons het gister die hartseer taak gedoen om die kersboompie op te slaan en die mooi liggies en goedjies af te haal en nou is dit voel dit so kaal, nê. Ek sê vir Mariet, ek moet dalk my lava lamp in my kantoor eers bietjie huis toe vat en sy sê nee, ons moet nie lava lamp in die sitkamer sit nie. Ek weet nie hoekom nie. Maar soos julle weet, dit is advent gewees en ons het vandag spesifiek die adventkrans nog steeds hier, want dit is eintlik nog die vierde adventsweek met die Christuskers wat ons vandag brand. En ek gaan net vir ons weer die adventkrans aansteek, om net vir oggend weer net vir ons te herinner waar ons is in die jaar en wat gebeur het die laaste tyd. Net so my weer vir julle vertel, die eerste adventkers het ons aansteek, is die een wat ons dink, terugdink aan, of eintlik vooruit te dink aan Jesus se wederkoms, nê? Ek gaan sommer hierheen aansteek. Die tweede ene is nou waar ons praat oor Jesus se lewe en die hoop wat hy bring as verlosser. Dan die derde adventskrans is die een wat ons praat oor Jesus wat liefde is, God, of hierdie is die vreugde kers, die kers wat ons praat oor die vreugde van ons verlosser wat ons gekom het en vir ons die hoop gegee het. En dan die hierdie kers is die een wat sê, alles het gebeur uit liefde uit, God se liefde vir ons. En nou hierdie enetjie is natuurlik die Christuskers, die koms van Jesus ook na hierdie wêreld toe. Sonder hierdie Christuskers het ons niks van die ander kersse aangesteek vandag nie. Vandag gaan ons 'n bietjie gesels oor die storm wat voorlê en hoe berei ek myself voor. Nou ek moet vir julle sê, ek het nou nie vandag spesifiek hierdie onweer bietjie bestel vir ons nie. Maar dit werk presies lekker, jy weet, dit is sommer lekker. Ek het gisteraand gaan slaap en voor ek gaan slaap het ek so die deur uitgekyk en ek sien daar was nie regtig baie wolke. Ek kon nog eintlik al 'n bietjie sterre sien. En gisteraand ewe skielik toe kom hierdie storm net op, jy weet, en die weerlig slaan en dit reën. En toe sê ek ja, nee. Sê dis nou presies hoe ek wat ek oor vanoggend gaan preek en hier gebeur het en met my. En dit is nogal vir my baie spesiale oomblik gewees. Nou ons as mense het 'n natuurlike vrees vir die onbekende. Ons is bang vir dit wat ons nie weet nie. Ons is bang vir dit wat ons nie kan antisipeer nie. Ons is bang vir dit wat ons nie weet wat om ons aangaan nie. En dis hoekom ons natuurlik 'n vrees het as ons klein is vir die donker. Ek weet nie vir julle nie, maar toe ek klein was, ek bang vir die donker gewees. Ek het al vertel vir jong mense, ons het in die huis so 'n lang gang gehad, daai pastorie. Nou net om 'n bietjie konteks te gee. My pa is predikant op Witpoortjie en net oor in die kerk is daar groot pastorie.
groot en hy het so lang gang gehad. En as die TV-kamer aan die kant en aan die onderkant van die gang was al so toestoep. En die licht vir die toestoep was aan die onderkant van hierdie lang gang. Natuurlijk moet mens nou krag bespaar, so al die ligte is af. Is nou net al voor waar die TV-kamer kom by sê en die badkamer se lig aan is. Behalwe vir die stoep. Sê die stoeplig was dan nog sal nog bietjie aangewees het. So dat een van twee goed gebeur. Of ek moes die stoeplig gaan afsit het of ek moes die buitelig gaan aansit het. En later van tyd het ek gehoor, dit was my pa se manier om my te leer om nie bang te wees vir die donker nie. Kyk, want jy weet mos hoe werk het, jy gaan aan die gang af. Dan loop jy half agteruit, nee, want jy kyk vir die lig. En dan op een begin jy die lig te soek, en as jy daai lig afsit, dan hardloop jy weer, of die ander lig aansit, maar dan hardloop jy, dan is dit weer beter. Ek het dit nog makkelijk gehad, my pa moes die pompkamer sy lig of die pomp gaan afsit het op die plaas, dit was 100 meter in die bos in, so dit is my opa en my pa geleer het, om nie bang te wees vir die donker nie. Maar ons is bang vir die donker, want ons weet nie wat kruip weg in die donker nie. Nee? En hier in jou brein, is om ons allerhande snaakse goed het met jou gebeur. Jy hoor iets, iewers kraak daar een ding, die wind waai so in die, die gordijn gaan op en dan spring jy op en is bang. En eindelijk is die vrees nie die vrees netwendig vir die donker nie. Dis die vrees vir die onbekende. Dis die vrees van dit wat ons nie weet wat het is nie. En dit maak ons angstig. En omdat ons angstig is, omdat ons nie helemaal kan sien wat aangaan nie, kan die kleinste en geringste gelykie ons wat opspring en skree jy. Maar het is dan ook nou so, as die jaar 2020 voor lê vir ons. Die jaar lê voor ons, en dis die onbekende. Ons weet nie wat gaan in die jaar 2020 gebeur nie. Ons weet nie wat se vreugdes, wat se uitdagings, wat se wonderlike en moeilike oomblikke daar vir ons lê en wag nie. En daai vrees is eintlik 'n vrees van antisipasie ook. Jy antisipeer wat kan gebeur en jy weet nie precies wat het is nie. Want jy kan baie great goed en wonderlike goed met jou gebeur. En daar kan minder wonderlike goed gebeur. Maar ons weet nie wat het is nie. En daarom word ons half met hierdie gevoel van bietjie angstigheid gevul. Hierdie storm wat voor lê vir ons elkeen. Sien ons ons proe eintlik nog. Jy weet die kerskos, jy weet nie. Ons proe nog dit eintlik in ons mond en ons sing nog kersliedjies en dan ewe skielik is kers soos verby. En dan kry ons half hierdie gevoel van die jaar lê nou voor vir ons elkeen. Die interessante ding is dat, as ons bietjie gesels oor storms, is elke storm uniek en onvoorspelbaar. As ons kyk na ons weervoorspelling en so, hulle kan vir jou sê, hoorie so, ons verwag een storm oor Johannesburg vanavond, en daar die windspoed gaan omtrent, jy het 50 km uur wees, en dit gaan, daar is verwag reën en goed, maar niemand kan eintlik precies vir jou sê hoe dit gaan lyk nie. En geen storm is precies dieselfde nie. Elke storm is uniek. En wat gebeur binnen in die storm is onvoorspelbaar. En baie keer kan jy die storms op die horizon sien aankom. En weet jy, hier kom een ding. Maar jy weet nie precies wanneer dit gaan gebeur nie. Jy weet nie precies hoe dit gaan lyk nie. Jy weet nie wat jy gaan voel binnen in die storm nie. En dis ook nou so, vir ons jaar wat voor lê. Die jaar kom aan geborrel soos 'n storm. Ons sien hy kom. Ons sien hierdie jaar is op pad, ons sien die dae van 2019 hou op. Ons sien die kers versierings word afgehaal en back to school word opgesit. Dis die akeligste advertensie wat 'n skoolkind kan kry. Back to school, back to... Daai laai liedjie. Ek het die TV afgesit as daai liedjie gespeel het. Want jy weet, hier kom het nou. 'N nuwe jaar, nuwe verwagtinge. Nuwe uitdagings is op pad. Maar die jaar gaan uniek wees julle. En hy kom met sy onvoorspelbaarheid. En dit kan vir ons bietjie angstig maak. Die ding is,
Hoe kan ons onszelf voorbereiden voor een storm? Want als we onszelf nou voorbereid vir die jaar, want als we onszelf doeltreffend voorbereid, gaan ons gevoelens van angstigheid en vrees en onzekerheid vervang word met gevoelens van opgewondenheid. Maar in een storm wat uniek is en onvoorspelbaar is, het ons een probleem. En dit is, hoe kan ons onszelf doeltreffend voorbereid vir uitdagings wat ons nie eers weet, ons gaan teekom nie. Ons weet nie wat gebeur in ons leven nie. Ons weet nie wat gebeur morgen nie. Wat nog van februari of maart? Hoe kan ons onszelf dan doeltreffend voorbereid vir een storm? En dis het ons vandag wat vir mekaar gaan sê. Hoe kan ons onszelf voorbereid vir hierdie jaar 2020? So dat maak nie saak wat gebeur nie. Ons dit sal kan oorwin, dat ons kan staande bly in die storms en die storms kan oorwin. Dit bring my by 'n storm. Jesus was ook in 'n storm vastgevang en hy en sy disippels was daar in die middel van 'n storm op die see van Galilea. En ek het 'n bietjie gaan kyk wat gebeur met die disippels en wat doen Jesus in die middel van hierdie werklike storm. En miskien kan ons dalk vandag ietsie kry vir ons, as ons bietjie kyk na hierdie gebeure wat ons van lees in Markus 4. Miskien leer ons iets oor wat kan ons doen in die middel van die storm van die lewe. In Markus 4 vers 35 tot 41 lees ons die volgende. Laat daardie middag, sê Jesus vir sy disippels, kom ons vaar oorkant toe. Hulle het toe die mense wat daar was, daar laat bly en hom saamgeneem in die skuit waarin hy gesit het. Daar was ook nog ander skuite by. Skielik het daar 'n groot storm losgebars en die golwe het in die skuit geslaan, sodat die skuit al begin vol word het. Jesus het op die bank in die agtersteewe gelen slaap. Hulle maak hom toe wakker en sê vir hom, meneer, gee u dan nie om dat ons vergaan nie. Toe staan hy op, bestraf die wind en sê, hou op, bedaar. Die wind het gaan lê en daar het 'n groot stilte gekom. Toe sê hy vir hulle, waarom is julle so bang? Het julle dan nie geloof nie? Hulle is met groot ontzag vervul en het vir mekaar gesê, wie kan hy toch wees dat selfs die wind en die see hom gehoorsaam? Die interessante ding van die see van Galilea was, die see van Galilea was so 18 kilometer is, hy bestaan nog steeds, die see van Galilea is so 18 kilometer lang, hy is 9 kilometer breed, en hy is 210 meter onder seespieël. Om hom is berge, en die berge het klowe, en wat nou gebeur is, die wind kom, en die wind waait in die berge vas, en dan word die wind gekanaliseer deur die klowe, en wanneer die wind deur die klowe kom, en die wind stoot, dan is die see in 'n oogwink onstuimig. Dis nie lang nie, dan is hy onstuimig. En wat hier gebeur is, Jesus is besig om mense te leer, en met hulle te praat, en Jesus, ons aanvaar, het moeg geword. En hy sê toe vir die disippels, luister, kom ons klim in die skuit, ons vaar net na die oorkant toe, net om 'n bietjie afstand te maak. Hoekom ons sê Jesus was waarskynlik moeg is, dat Jesus in die skuit ingeklim het en gaan slaap het? Hoekom anders sou jy gaan slaap as jy nie moeg was nie? En ons kan sê dat Jesus dalk baie moeg was, omdat in die middel van hierdie storm, wat die skuit heen en weer gegooi word en die golwe op hom breek en hy nat word, hy aanhou slaap. En die disippels is in die skuit en die disippels, weet ons, was meestal vissermanne, manne wat die see geken het, maar ook manne wat die see van Galilea geken het. So nou kan ek met myself indink, hier kom hierdie storm op, en die wind waai, die see word onstuimig, en hulle weet, hierdie see gaat al hoe meer onstuimig word, soos dit gebeur, en ewes skielik, hier kom die golwe oor, en dat hierdie manne probeer het om hierdie skuit net reg te hou, so dat hulle kan veilig wees, en dat tot hulle op 'n punt gekom het, het gesê het, joh, nou het ons moeilikheid, hierdie wind gaan vir ons omgooi, ons gaan vandag gaan ons vergaan hierso. En in die oomblik, besef hulle maar, Jesus is hier.
En hulle gaan naar Jesus toe en hulle maak hom wakker. Ek is seker van hulle kon seker ander woorde gebruik het, is gee nie om as ons vergaan nie. Maar ek denk in die oomblik was dit so gewees, dat hulle sê, my Here, u is hier, en u doen niks, help ons. Jesus word wakker, hy staan op, en hy sê vir die wind, gaan lê. Alles word ewe skielik dood, dood stil. Nou verbeel jou, die oomblik, wat die disciples daar beleef het, die wind waai, jy weet mos hoe klink wind wat waai, die skool breek, dit is geraas, verbeel jy hoe klink dit op die onstuimige see, en jy voel net hoe waai dit, en dit is chaoties, en die volgende oomblik, gaan lê die storm, en is dood, dood stil, soos dit kan stil wees, in die middel van die see, dood stil. En in die oomblik besef hierdie disciples wie Jesus werkelijk is. Dat door die magte van die aarde, die kragte van die aarde, hom gehoorsaam. Hulle besef in die oomblik wat het beteken om in die teenwoordigheid van Jesus te wees. Want hulle sou daar besef dat hulle in direkte teenwoordigheid van God staan, in die teenwoordigheid van Jesus. Hulle besef in daai oomblik, dat hulle in hulle krisisomstandighede na die Here toe kan gaan en sê, Here help my, Here red my, en dat die Here die storms kan bedaar. Jesus spreek hulle aan, en sê vir hulle, is julle nou, waar is julle geloof? Hy staan toe op, bestraf die wind, en sê hou op. Die wind het gaan lê, en in groot stilte gekom, hy sê toe vir hulle, waarom is julle bang? Het julle dan nie geloof nie? Sien die disciples, het saam met Jesus geleef. Hulle het gesien wat Jesus alles gedoen het. Al die wonderwerke het hulle beleef, hier was hy redelijk vroeg nog gewees, maar hulle het Jesus' kracht al beleef, en tot hulle, het nie die volle implikatie en grootheid en majesteit van Jesus geken nie. En in hierdie oomblik, besef hulle, wow, die koning is eindelijk hier, die koning is hier, dat tot die wind en die aarde vir hom luister. En is dit nie ook so in ons levens nie, julle? Die storm van die lewe, net so, val jou, is jou hele wereld omgekeer, in een oogwink. Dit gebeur net so. Ek sê nou nog vir vriende van my, die een ding wat ek geleer het as predikant, in my 5 jaar dat ek nou in die bediening staan, is dat die mens broos is en dat die lewe absoluut onvoorspelbaar is. Jy weet nie wat morgen gebeur nie. Vandag nog sal hy met iemand praat en morgen gaan besoek jy sy familie. In een oogwink verander alles. Hier huis toe, in een oomblik verander jou lewe. Ek sê altyd, as een mens is die iwerste een ongelukkie gemaakt het, of iemand het in jou vastgery, die ergste van die ongeluk was nie die feit dat iemand in jou kar vastgery het, is om in die politiekantoor te moet gaan staan, en dan al hierdie te doen, al die, jou hele dag is omver gegooi. In een oogwink kom die storm van die lewe en hy is hier. So 2 weke terug, staan ek op, en ek en die mense maak bykie die huiskoning goed, en ek sê ek gaan aan my preek gaan werk, al my skoonmaalis huis wat nou weg is, want as het rustig en stil dan, ek toek in die huis en stap te ingebreek. 3 dae later kon ek eers aan my preek werk. In een oogwink kom die storm van die lewe op. En dis precies hoe dit lewe is. Onvoorspelbaar en uniek. En daarom dat ons gevoelens van angstigheid vir die dag wat kom en vir die nuwe jaar helemaal geregverdig is. Ons kan so voel. Ons mag so voel. Dis helemaal okay om so te voel. Dis menslik. Maar ons kan ook daai gevoelens van angstigheid en vrees omsit en opgewondenheid en verwagting en afwagting oor wat gaan gebeur.
En die manier hoe ons dit gaan reg kry, is ons self reg kan oriënteer. As ons kan reg dink oor dit, oor Jesus' betrokkenheid in ons lewens, en as ons kan reg dink oor hoe ons elke dag die dag tegemoet gaan. Dis al. Sien, ons moet die manier hoe ons dink verander, om reg voorbereid te kan wees vir die uitdagings wat in ons lewens gebeur. Hierdie gebeurtenis van Jesus in die skuit, saam met sy disippels in die storm, was amper vir my vandag, ek kon nie aan 'n betere tekst kom, wat precies dit verduidelik nie. Ons het vir die laaste maand een reis gedoen, en deur elke sonnag het ons mekaar een ding gesê, en dit is Matteus 28 vers 20, wat sê, wat Jesus wat vir ons sê, onthou ek is by julle, tot die volleinding van die wêreld. Dit beteken Jesus is by ons in die skyt van die lewe. Hy is by ons. Hy is teenwoordig in ons lewe, die Heilige Gees is hier. En hy is saam met jou en hy wandel saam met jou elke dag. Daar waar jy Bybel lees, daar waar jy bid, daar waar jy tot die Here nader, daar waar jy vanoggend hier sit in sy teenwoordigheid, daar is die Here. Oral waar ons gaan. Ons het nou gesê, gesing oor Here se teenwoordigheid in ons lewens. As ons praat, praat ons nie net uit ons eie mond nie, omdat ons Christen is en disippels is, praat ons uit die autoriteit uit, met die wete dat Jesus teenwoordig is. Ons praat as Christen, ons praat as Christus verteenwoordigers in hierdie wêreld. Dis hoe ons praat, want Jesus is teenwoordig. Hy is by ons. Hy is met ons. Net soos hy by die disippels was. En net soos dit gebeur en met die disippels op die see van Galilea, die perfekte omstandighede vir onstuimige see, en toos die see onstuimig, is die lewe ook. Die perfekte omstandighede vir ons lewe onstuimig te raak, is hier in Suid-Afrika. En wat gebeur? Dit gebeur soms dat die see onstuimig raak. En dan is het mos so, dan probeer ons mos eers alles al probeer vat en goed, en op een punt besef ons, ons krag is net nie goed groot genoeg en sterk genoeg om die deur te kom nie. Ons krag is nie groot genoeg nie. En in daai oomblik besef ons, Here neem oor, vat asseblief hierdie van my, help my, Here help my. En die storm bedaar, en ons ervaar stilte. En ek nogal gewonder oor hoe ek dit verder vir ons kan verduidelik wat ek probeer sê. Jesus is ons sambreel in die storm van die lewe. Sien wat gebeur is, as jy die weervoorspelling kyk, en dan sien jy dat gaan bietjie reën, of baie mense het in elk geval altyd 'n sambreel iewers by hulle, in die kar of iets. Jy vat jy ons sy sambreel saam nie, dan kom hier die storm los, boek, en het reën, joh, het saus. En wat doen jy? Jy maak die sambreel oop en jy loop onder die sambreel. Dan kan jy ons functioneer in hierdie reën, jy kan goeders doen sonder om nat te word, jy kan die foon uithaal sonder dat hy breek, jy kan enig iets doen, want jy het beskerming, en jy bly so 80% droog, nee, dit hang af of jy vrou langs jou loop, dan bly jy 50% droog. So, by skoonpa sê, hy loop hier saam met skoonma onder een sambreel nie, want hy reen altyd nat, hy reen maar agafond het nat. sy sê nou, sy is een wat nat reen. Maar agafond nou, jy voete word nog steeds nat, jy broek word nog steeds nat. Die feit dat jy een sambreel het, maak jy dat die storm nie gebeur nie, nee. Storm gebeur nog steeds, het gaan nog steeds reen. Gaan nog steeds hierdie storm losbars, maar jy is voorberei vir hierdie reën wanneer hy kom. En dit is wat Jesus is vir ons. Ons gaan nog steeds die storms in die lewe beleef. Die feit dat ons Jesus aanroep en om aanbid, beteken nie dat ons nie meer storms in ons lewens gaan hê nie. Jy gaan hê. Dis 'n realiteit. Maar die feit dat ons weet dat die Here teenwoordig is in ons lewens, ons feit dat ons weet dat Jesus
in volle majesteit en kracht oorheers, of heers boe ons omstandighede. Dat daar niks is in hierdie wereld wat Jesus nie kan doen nie, wat God nie kan doen nie. Dat hy die planete in sy hand vasthou, maar jou ook vasthou in sy hand. Die feit dat jy die wete in jou het, maak dat jy alle uitdagings kan oorwin. Elke van ons wat hier sit vanmorgen, en sluit in die kinders, ek sien Kegon en Konitisse daar so, soos babiekies hier achter, het al, en daar is hy nie, daar is hy, Ruben, en ek kan nie lekker sien nie, soos in die, nee, ja, sit daar achter, ons sluit ons allemaal, het al uitdagings in die lewe beleef, en as ons nou in retrospect terugkyk na dit toe, nee, kan ons sien hoe die Heere ons al deurgedra het, is die mooie manier hoe die Jode in die Oud Testament met die lewe gewerk het, hulle het achteruit voor en toe geloop. So hulle het altijd gesê, ek kyk wat die Heere vir my gedoen, sodat ek krag het, reeds vir my gedoen, sodat ek krag het om dit te oorkom wat nog op my pad kom. Is een mooie manier om te leef, nee. So wat ek vandag vir jou sê is, wanneer jy op die punt kom waar jy een groot uitdaging in jou lewe het, miskien is jy reeds daar vanoggend, dat jy een groot uitdaging het, wat jy nou moet oorkom, miskien dat jy een oomblik van stilte en kalmte en rustigheid in jou leven, en jy wonder ook wat leef voor, maak nie saak nie, die Heere sal jy ook help in die omstandighede, soos hy jou gehelp het dier die vorige en die vorige omstandighede van jou leven. In my leven het ek al die vorige gehad om baie situasies te sien, en ek kan vir julle een ding sê, mense wat die Heere in hulle lewe het, hanteer krisis situasies heeltemal anders as mense wat om nie in hulle lewe het nie. Daar is iets in ons wat ons help. En daar iets is Jesus. Deur die moeilike omstandighede. So onthou, Jesus is ons sambreel wat ons help in die storms van die lewe. Jesus het gekom om ons vry te maak. Dis hoekom Jesus aarde gekom het. En ons moet pas op, dat ons nie onsself bind aan ander dinge in die lewe nie. Want as Jesus het juist gekom, dat ons kan loswees, en dat ons tot ons volkome potentiaal kan lewe nie. Want nou, in die tyd voor Jesus, die era voor Jesus, was mense sy lewens ongelooflik rigied beheer. Het het gegaan oor die regte optrede, ons moet so optrede, ons moet so maak, en dit moet gebeur, die boksies op die voorkop, en al die goed, het is gedra dier die Jode, en die hele samenlevingsbeheer, die rein en onrein, eer en skaamte, was heeltyd boksies wat mense moes inleef, sodat hulle een lewe kon hê wat reg geleef is, voor die Here, voor die samenleving, en alles het die mens so vasgebind, dat die mens nie kon leef tot sy volle potentiaal nie. Die mens kon het in elk geval nie recht kry om al die goed te doen nie. En God het gesê, luister, maar ons moet iets niet begin. En hy stuur vir Jesus, Jesus word gebore, ons het woensdag herdenk, en alles verander, een nieuwe era breek aan. Die era van verlossing, die era van genade, die era van liefde. Dit wat Jesus kom doen het, sy geboorte, sy leven en sy sterfte was om jou te verlos. Sodat jou verhouding met God versoen is. So dit beteken, jy is los van die sonde wat jy kon terughou, maar jy is ook verlos deur die lewensstyl wat jy gebind het. En daarom moet ons pas op dat ons nie goed in ons lewe doen, wat ons te veel bind, dat ons nie tot ons volle potentiaal kan leef, en elke dag kan leef, soos die Heere ons ook wil gebruik nie. Including, om te stres en angstigheid te hê, en die type dinge, bind ons ook vas, en het steel die vreugde van die oomblik waar jy nou is, vir altyd. Een ding wat mense altyd sê, is as hulle nou nabij hulle einde is, en sê hulle, sal hulle sê, en dit was nou nog so'n mooi ding op Facebook ook gewees, rondom van die ouwe mense wat lewensraad gee vir jong mense, en hy sê, leef elke oomblik voluit. En dit is so. Daar waar jy nou is, moet jy elke oomblik vat en om voluit leef.
En wanneer ons angstigheid en stress oor môre beleef, bekommer ons so veel oor dit wat dalk môre mag, dalk kan, dalk miskien dalk gebeur, dit ons nou mis. En dan verloor ons soveel van die lewe. Waarom sê Jesus vir ons, moenie jy bekommerd wees nie. Ek is by jou en ek is met jou. En daar wil jy gaan wees, daar sal ek ook wees. Jesus sê glad nie vir ons hierso, ons moet glad nie voorberei vir dinge wat ons moet doen en ons moet nie beplanning goed nie, doen dit. Maar laat dan dit aan die Here oor. En sê, Here, ek vertrou op u. Ek glo dit sal goed gaan. Van die ouens hier wat nou, jy weet op pad is matriek toe en swaan en wat op die universiteit goed skryf, miskien is daar groot projekte by die werk, gee dit aan die Here. Daar sou staan vir ons dit baie mooi. In Matteus 6 vers 25 tot 34. Daarom sê ek vir julle, Jesus sê dit. Daarom sê ek vir julle, moet julle nie bekommer oor julle lewe, oor wat julle eet of drink nie, of oor julle liggaam, oor wat julle moet aantrek nie. Is die lewe nie belangriker as kos en die liggaam as klere nie? Kyk na die wilde voëls. Hulle saai nie en hulle oes nie en hulle maak nie en skure by mekaar nie. Julle hemelse Vader sorg vir hulle. Is julle nie baie meer werd as hulle nie? Trouwens, wie van julle kan deur om te bekommer sy lewe met 'n enkele uur verleng? En wat bekommer julle oor klere? Let op hoe groei die wilde lelies. Hulle swoeg nie en hulle maak nie klere nie. Maar ek sê vir julle, selfs Salomo en al sy pragt was nie gekleed soos een van hulle nie. As God dan die gras van die veld wat vandag nog daar is, môre verbrand word so versier, hoeveel te meer sal hy dan nie vir julle sorg nie, julle klein gelowiges. Julle moet julle dus nie bekommer en vra wat moet ek eet of wat moet ek drink of wat moet ek aantrek, wat moet ons aantrek nie. Dit is alles dinge waaroor die ongelowiges begaan is. Julle hemelse Vader weet tog dat julle dit alles nodig het. Nee, beywer julle allereers vir die koninkryk van God. En vir die wil van God, dan sal hy julle ook al hierdie dinge gee. Moet julle dus nie oor môre bekommer nie, want môre bring sy eie bekommernis. Elke dag bring genoeg moeilikheid van sy eie. En ons kan nou hierdie, ons kan nou lank ook oor hierdie teks gesels, maar ek wil net vir julle ietsie uitgee wat Jesus sê, elke dag bring sy eie bekommernis. So wees by vandag. Wees teenwoordig in hierdie oomblik. Wees teenwoordig by nou. God sal ook sorg vir wat jy ook nodig het in jou lewe. Die volgende tekst wat ek vir julle net wil lees is Matteus 10 vers 29 tot 31. Dit het vir te sê dat jy spesiaal is. En dat Jesus jou as belangrik ag. Waar so staan is twee mossies nie vir 'n sent te koop nie en tog sal nie een van hulle op die grond val sonder die wil van hulle van julle Vader nie. Van julle is selfs die hare op julle kop almal getel. Moet dan nie bang wees nie, julle is meer werd. Julle is meer werd as baie mossies. So sê Here vir ons, ons is vir hom spesiaal. Ons is kosbaar vir hom. En wat doen jy vir iemand wat vir jou kosbaar is? Jy pas hulle op. Die Here in hierdie twee tekste sê vir ons, moet nie bekommer wees nie, want jy is spesiaal vir my. Selfs die hare op jou kop is getel. My naam is bietjie minder, maar hulle is daar. Ons elkeen spesiaal vir die Here. Jesus is by ons julle. En daarom kan ons sê dat die enigste manier hoe ons ten alle tye voorberei kan wees vir die storms van die lewe, wat sommer net so spontaan kan opkom, is om die weet en ingesteldheid te hê dat Jesus altyd by ons is. Dat hy die krag het om alle uitdagings te oorwin en dat ons vir ons spesiaal is, en dat hy besorg is vir ons elkeen. Met so ingesteldheid kan 'n mens diep asemhaal en rustig word, en ewe skielik klink dit in jou lewe, soos toe Jesus die storm bedaar het. Alles word kalm en rustig. En dit is in elk geval ook so, nee, as jy kalm en rustig in jou siel is, kan jy sommer maklik die storms van die lewe ook bietjie tegemoet gaan. Nee. Jy kry nuwe kreatiwiteit om oor te kom, maar gevoelens van angst wat bedaar, gevoelens van kreatiwiteit en vreugde wat in jou lewe opkom. Onthou wat ek vandag vir julle gesê het.
Die feit dat Jesus in jou leven teenwoordig is, die gee jou krag om die uitdagings te oorkom. Die feit dat Jesus in jou leven teenwoordig is, beteken nie dat jy geen storms in jou leven gaan ervaar nie. Maar dit beteken wel, dat wanneer die storm kom, jy sal voorbereid wees om hom te trotseer, ongeag hoe hy lyk en hoe groot hy is. Misschien is daar van julle wat vanoggend een storm in julle leven ervaar. Misschien is daar een bekommernis wat jy vanmorgen het, wat jy vir die Here wil neersit, vir die jaar 2020. Misschien is daar iets wat jy daar een bietjie vastbind met gevoelens van angstigheid en vrees, wat jy daar vanmorgen net vir die Here moet gee en sê, Here, neem dit van my al weg, ek gee dit aan u oor. Misschien is daar so een oomblik in jou leven, en ek gaan een oomblik vir ons kans gee, ons gaan ons oor toemaak, en ek gaan vir jou die kans gee, om dit ook vir die Here se voete neer te sit, en dan sal ek vir ons gebed doen, om met my af te sluit. Kom ons maak jou oor toe. Heere, ons elkeen is hier vanochtend en ons elkeen is uniek en ons elkeen beleef ons eie storms ook in die lewe. Ons elkeen het dinge wat ons angstig maak, dinge wat ons pla of dinge wat vir ons so een bietjie ons hartklop opstoot as ons daar dink vir jaar 2020. Heere, ek vraag asblief dat jy ons elkeen een rustigheid in ons hart sal gee. Een wete sal gee dat jy in beheer is. En dit wat ons elkeen onderscheidelik ook voor die voete neergesit het, vir ons te neem, Here, en ons te help daarmee. Jy is die koning bo die konings, die heerser van die koning, van die heelal. En Here, daarom weet ons dat as ons dit ook vir jy gee, ons kan rustig raak. Ons weet dat as ons dit vir jy gee, dat jy ons die krag, die kreativiteit, en opgewondenheid sal gee om ook deur die uitdagings te kom, wat ons vandag vir u gegee het. Heer, ons bid dat u ons sal krag gee in moeilike omstandighede, dat u ons sal wysheid gee, as ons nie helemaal weet wat om te doen nie, dat u ons sal insig gee in situasies, waar die besluit nie sommer net voor die hand liggend is nie. Heer, dat u ons rustigheid sal gee, wanneer die wêreld om ons baie angstig is, en besig raak. Here, dat u ons krag sal gee, in die omstandighede wat ons nie weet ons, hoe ons daar deur sal kom nie. Here, dat u ons sal liefde gee, sodat daar waar ons gaan, ons die liefde sal ervaar, maar ook die liefde sal uitstraal. Here, dankie, dat ons weer, dat ons vandag in die vrede kan sit, want Jesus is by ons. Dankie vir hierdie nuwe era waarin ons kan leef, een era gekenmerk deur liefde en genade, vryheid. Heere, ons vra dat jy ons sal rustig maak, dat jy ons sal kalm hou, en Heere, dat ons die jaar 2020 met albei hande sal aangryp, en dat het vir ons een fantastiese jaar sal wees. Heere, help ons om in die oomblik te leef, dat ons nie sal mis waar ons nou is nie, dat ons sal teenwoordig wees waar ons nou is, en dat ons nie ons te veel sal bekommer oor môre nie, maar dat ons môre met nuwe krag en vreugde sal aanvat. Here, dankie dat ons weet dat ons altyd na u toe kan kom, dat jy altyd luister. Here, ons sê vir u dankie ook vir hierdie kerstyd dat ons beleef, dat ons weer kan herinner word aan u liefde vir ons elkeen. Help ons om nooit daai liefde te vergeet nie. Ek bid vir elkeen hier voor my vanmôre, dat die seën ook oor hulle lewe sal wees, dat jy hulle sal bewaar en beskerm, en dat die liefde hulle sal toevou. Ons bid dit in u naam alleen. Amen.